besef ek dat God het 'n baie spesifieke orde in die God die familie by mekaar bring en saamstel. En God het dit goed gedink. Het homself vir sy seun. Ek meen, God kan doen net wat hy wil. Ek meen, hy kon sy seun gestuur het aarde toe en gesê, "Kyk, gaan net aarde toe. Jy hoef nie gebore te word as 'n mens nie. Jy hoef nie baba te wees nie, maar God kies om die koning van die konings, wat alle mag en alle autoriteit het, so broos en so vulnerable te maak, dat hy gebore was in hierdie wêreld, deur 'n vrou Maria, en dat Maria hom ons groot maak. Ek meen, hier sit Maria met hierdie seun, en sy besef, sy hou in haar hande nou, die koning van die konings, die seun van God is nou in haar hande. En ek besef net al hoe meer dat die Here, jy weet, daar's so 'n orde wat God vir ons daar gestel het, en hoe die Here dinge laat bewerkstellig, en dat ons nooit daardie orde en daardie dinge sal misverstaan nie, en hoe die Here dit beplan het. En toe ek so kyk na alle wat die pa is, en hy is die man in hierdie familie, hy is die pa in die familie, en God het hom 'n spesifieke doel en rol gegee, en Eloise wat die ma is, en hoe sy moet funksioneer as ma, en hoe kinders ons kyk en hulle besef, maar dis pa, dis Kala, dis papa, en hy het 'n spesifieke rol, en wanneer die kinders nodig het, gaan die kinders na papa toe, want hulle weet, hy het 'n spesifieke rol. En ook die ma, hulle weet, wat is mama se rol, en hulle gaan na mamma toe, wanneer daar iets nodig is, of wanneer daar iets is wat die rol van mamma nou moet funksioneer. En ons kinders verstaan dit so mooi, ons kinders sien dit so mooi, die hele rol van wat het is om vader en moeder te wees. So ons het voorreg om deel te kan wees ook om te sien hoe Nina die ook gaan groot word, saam met ons sien, as al kinders deel kan hier ook in daar proses. Ek wil vanoggend, en ons gaan eintlik net die reeks net afskop, en tot met die einde van November en so begin van Desember gaan ek bietjie praat oor die handelinge van die Apostels. Ek het so 2 weke terug, en ek het ook in 'n klein video wat ek gestuur het ek bietjie met melding gemaak daarvan, dat ek het die hele boek van Handelinge gestudeer oor die laaste paar weke, en wat my opvallend was, is hoe ons sien, hoe die vroeë kerk en die bediening van die vroeë apostels 100% afhanklik was van die leiding van die Heilige Gees. Ons sien, en ek het nou gegaan, en elke keer wanneer daar gepraat word van die werking van die Heilige Gees, of die krag van die Heilige Gees, of die gawes van die Heilige Gees, het ek gegaan en ek het dit gaan onderstreep om te sien, en elke keer wanneer ons sien, wanneer die apostels, of Petrus, of Paulus, of Stefanus, wanneer hulle kom en hulle gaan om te bedien, dan sien ons hoe die Heilige Gees hulle gelei het. Terwyl sê die Heilige Gees het hulle gelei, en die Heilige Gees het hom gewaarsku, die Heilige Gees het hom bekragtig. En dan kom hulle by verskillende dorpe van mense wat die goeie nuus ontvang het, en wat die evangelie gehoor het, dan kom hulle en sê, ons het hoor van die goeie nuus, dat julle het die Here ontvang, en julle het, en die eerste vraag wat hulle vra, het julle die Heilige Gees ontvang? Dis ons nog nooit eens gehoor van die Heilige Gees nie. Dan sê hy, en hulle het hulle hande op hulle gelê en het vir hulle gebid, en hulle die gawe ook, en die krag van die Heilige Gees ook in hulle lewens ontvang. En ek besef net al hoe meer, na 20 jaar, sê maar in bediening, dat my bediening, en wat die Here vir my ook geroep het voor, beteken niks as die Heilige Gees nie by leiding dit doen. As Jesus afhanklik was van die Heilige Gees se leiding, as die vroeë apostels, as die kerk, so 100% afhanklik was van die leiding van die Heilige Gees, hoeveel te meer is ons nie vandag afhanklik van sy leiding en van sy krag. En ek wil vir julle deel te lees so in Johannes 7 vanaf vers 37 tot 39. En dis waar Jesus eintlik praat, en Jesus eintlik besig is om hy is eintlik hierso besig om te profeteer rondom die werking en die Heilige Gees wat uitgestort is. En elke keer wanneer die Heilige Gees van gepraat word, dan is daar verskillende metafore. Word gepraat van die Heilige Gees soos water wat sal vloei. Die Heilige Gees is die lig wat sal skyn in mense lewens. En Jesus hy sê, en op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus staan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif is, strome van lewende waters sal uit sy binneste uitvloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sal ontvang wat in hom glo.
Want die Heilige Gees was nog nie daar nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. So ons weet dat die Heilige Gees was in Jesus en die Heilige Gees was met Jesus, maar die Heilige Gees was nog nie uitgestort nie. Ons sien die uitstorting van die Heilige Gees dan eers in Handelinge 1 vers 8. Nou, net om vir jou 'n bietjie konteks te gee, Jesus sê, en op die laaste dag, die groot dag van die fees. Dit is 'n baie spesifieke dag. Nou, ek weet, as jy nou 'n bietjie die Joodse tradisies ken, en dit verstaan, want jy weet, daar's 3 groot feeste, wat hulle noem die pelgrimsfeeste, waar hulle verwag dat die meeste Jode op moet gaan na Jerusalem toe. En waar hulle dan sekere van die feeste sal deel wees van. So, daar's 3 groot feeste wat elke jaar gevier word in die Joodse kalender. Nou, wanneer ons praat van die Joodse tradisies, of ons praat van die Ou Testament, of ons praat van hierdie Joodse tradisies ensovoorts, is dit baie belangrik om te weet dat Jesus het baie duidelik gesê, ek het nie gekom om die Ou Testament meer weg te doen. Ek het gekom om die Ou Testament en dit wat die profete oor gespreek het en die rigters oor gespreek het, om dit in vervulling te bring. So wanneer ons die Ou Testament lees en wanneer ons kyk na die ou feeste en ons kyk na die tradisies, moet jy verstaan dat Jesus is die vervulling van hierdie dinge. En toe Jesus hierso kom op hierdie gedeelte, toe kom hy eintlik en hy spreek binne in die fees en hy maak melding van homself in hierdie fees geleentheid. Dis soos dieselfde met die nagmaal. Die nagmaal het al die verskillende tradisies en al die verskillende goeders. Maar Jesus kom en hy verwys na al 2 dinge, 2 elemente uit die nagmaal, uit die verbondsmaal, en hy sê, hierdie is my brood en my liggaam wat vir julle gebreek is. Hierdie is my bloed vir julle gevloei in die Nuwe Testament. So Jesus kom en hy bring die ou tradisies en hy bring dit in die Ou Testament en hy bring dit as ware na lewe. Nou, die 3 groot feeste is die fees van die ongesuurde brode, wat saamgaan met die Paasfees. Dis die fees van die weke, dis die Pinksterfees en die fees van Tabernakels. En dit is ook die fees van die insameling. Dis die laaste fees, dis die insameling van die oes. Dit is wanneer hulle fees vier en dit gaan gepaard met 'n klomp gesange en liedere en dinge, en ek gaan 'n bietjie vir jou konteks gee, want hier is hoe die fees gewerk het. Die rede waarom ons noem die fees van Tabernakels is mense gaan van reg oor Jerusalem en hulle gaan reg van Israel en kom Jerusalem. Dan maak hulle vir hulle tabernakels. Hulle maak dit van takke, hulle maak dit van palmbome, hulle maak dit van enigiets wat hulle kan kry. So hulle bou so 'n muur, lyk soos 'n shack. Okay? Lyk soos hierdie, hulle noem dit 'n booth of 'n tabernacle. Dan sal hulle gaan en hulle sal hierdie tabernakels bou. En die rede waarom hulle dit sal doen, is om te herinner aan die tyd toe hulle in die woestyn gewandel het, toe hulle in tente gewandel het en toe hulle in tabernakels tydelike wonings was. Hulle het in tente gewoon, hulle het tabernakels gewoon. En dan gaan hulle, en dan die oggend staan op, en dan gaan hulle verder. So dit was al die tydelike wonings. So die fees van tabernakels was gewees, die tyd gewees, toe hulle, die hele Jerusalem was vol gewees van mense wat reg oor Israel gekom het en hierdie tabernakels opgeslaan het. Hierdie fees is gewoonlik oor 8 dae. Die eerste dag is soos die Sabbat, waar die dag dan sal begin, en dan die laaste dag sal dan daar 'n paar dinge gebeur om hierdie fees dan af te sluit. En een van die dinge wat sal gebeur op die laaste dag, waar die groot afsluiting sal wees van die fees, is waar die priesters sal gaan en hulle sal gaan water skep by die Fontein van Lewende. Nou die Fontein van Lewende, sal julle onthou, dis die plek waar Jesus, toe hy vir die blinde genees het, om gesê, hy het gespoeg op die grond en hy het modder gemaak en hy het sy oë gesmeer en hy het gesê, gaan was nou jou gesig in die Fontein van Lewende. Nou hierdie fontein wat beteken, die woord sal beteken in Hebreëus letterlik to be sent, om gestuur te word, om dan te gaan. En toe gaan hierdie persoon, hy gaan was gesig en toe hy dit gaan was in hierdie fontein, toe sien hy, en hy kom terug na Jesus toe, en hierdie wonderwerk wat gebeur, want hierdie was 'n man wat vanaf geboorte blind gebore was. Nou kom Jesus en dan ook, wat sal gebeur is, die priesters sal afgaan na die fontein toe, en dit sal 'n hele groep mense wees wat afbeweeg, en dan sal daar trompette wees wat hulle sal hê, en dan sal hulle, die takke sal hulle waai, wat hulle nou sal gebruik as deel van hulle tabernakels, dan sal hulle afgaan na hierdie fontein toe, en ek dink ek het 'n prentjie daarvan ergens, so net eers weer gaan kyk, daar sal sy sien. So, dit sal van die tempel af, al die pad sal hulle afstap,
die hoëpriester sal gaan en dan sal hulle om water skep by die fontein. Dink as nog 'n prentjie, daar is so 'n goeie prentjie by die fontein. Nou hierdie fontein loop onderdeur die tempel. En dan loop hierdie fontein in die vallei van Kidron. Dit is baie interessant, in Openbaring is daar 'n woord wat hy gaan waar hy sê, en hierdie waters sal vloei vanuit die tempel. En uit die tempel sal dit vloei, en dan sal daar allerlei bome langs hierdie fontein wees, wat vrug sal dra, wat hierdie vrug sal wees vir die voeding van nasies en die blare vir die genesing. Nou daai profetiese woord wat Johannes gesien het, is toe hy gesien het die fontein, hierdie Shalom fontein wat uitloop uit die ooste hek van Jerusalem af in die vallei van Kidron, en Kidron was 'n baie droë, daar niks gegroei nie. En hierdie Kidron vallei loop dan al die pad deur die woestyn tot binne in die see. En hier's wat die Jode glo, dat daar sal 'n fontein oopbars by die tempel. En dan sal dit invloei in die vallei van Kidron, en dit sal daar, die hele area sal dit oorspoel, en dan sal daar vrugtebome en olyfbome en wingerde sal begin groei in die Kidron vallei, wat eintlik nou 'n droogte area is. En dan sal hierdie water inloop tot in die see, en dit sal die dooie see lewend maak. Want niks kan in die dooie see leef nie, want dit is te veel sout. En dit sal dan die dooie see lewend maak, en alles rondom die dooie see sal dan lewe. En dit is hoekom hulle dan hierdie water gaan haal. Hulle vat hierdie water uit hierdie fontein van Shalom, dan stap hulle met hierdie water wat hulle glo die lewende waters is, die fontein van lewende waters, wat dan sal gaan en dan vat dit na die hoek van die tempel toe, op die trappe. Dan sal die priester daar so staan, en die hele volk sal voor hom staan, en hy sal hierdie water, sal hy by hom hou. Want hier is die woord, dit is wat hulle vertrou. Hulle vertrou dat uit die fontein, uit die tempel uit sal by die fontein toe, wat lewe sal bring, wat vrug sal bring, wat die hele woestyn lewe sal gee, wat die hele Kidron vallei lewe sal gee, wat die dooie see lewe sal gee. So dan staan hulle, en dan sal hulle iets baie interessant doen, hulle sal wyn vat, en hulle sal water vat, en hulle sal die wyn en die water by mekaar kom. En die wyn wat eintlik maar die symbool is van Christus, van die bloed, en dan sal dit op die altaar sal dit gooi, dan sal die water afloop by die tempel, en dit sal 'n stroom maak wat afloop by die tempel in hierdie vallei in 'n stroopie in. Hierdie stroopie gaan dan in hierdie hulle noem dit 'n watergate. Dis die ooste kant van met 'n prentjie daar sê. Gaan gou gaan na 'n kaart toe. Daar's nog. So hier is nog. So hier is dit. So hierso is waar die Shalomse bad is. Dan is hierdie die watergate, en hierdie is die vallei van Kidron. Daar's twee valleie. Hierso is die Adam vallei, en dan hierdie is die Kidron vallei. Nou hier is die hoek van die tempel, so hulle sal van daar af gaan, daar na die tempel toe, dan sal hulle dit daar gooi, en dan sal hulle glo dat hierdie water nou van die tempel sal vloei in hierdie fonteine, en dan sal dit lewe bring, hierso, the road to the Dead Sea. Dit sal lewe bring na die dooie see, dit sal lewe bring in die Kidron vallei. Gaan van die eerste skrifwoord toe. Nou hierdie dag word genoem die groot dag, the great day. En dis uit die laaste dag, die groot dag van die fees. Kyk waar staan Jesus. Hy staan op die plek waar die priester hierdie water en wyn meng en hy die water uitgooi. Staan Jesus op daai plek en hy sê vir hulle, as iemand dors het, laat hom na my toe kom. En hy wat glo, soos die skrif sê, strome van lewende waters sal uit sy binneste vloei. Soos wat hulle glo dat strome van lewende waters uit die fontein is om vloei om lewe te bring. Sê Jesus, ek is die fontein. Ek is die fontein waarvoor julle soek. Ek is die fontein wat lewe moet bring in die Kidron vallei. Ek is die fontein wat in die dooie see weer nuwe lewe sal bring. Ek is die fontein wat moet vloei, waar bome sal groei, wat langs hierdie waterstrome staan, waar daar vrug sal wees, wat sal wees vir die voeding van nasies, en waar die blare sal wees vir die genesing van mense. Hy sê, moenie kyk na 'n ander fontein nie, moenie kyk na ander water nie. Ek is die fontein, en hy wat in my glo, in hom sal daar wees strome van lewende waters, wat lewe sal bring aan ander. En dan praat hy eintlik oor die
En hy het gesê, van die wat die Gees sal ontvang, wat aan hom glo, want die Heilige Gees was nog nie daar nie. Jy moet verstaan dat die Heilige Gees, wat hier vergelyk word met die fontein van water, is nie net daar om vir jou lewe te bring, maar die fontein vloei deur ons, sodat ons lewens en die fontein lewe kan bring in dooie valleie, vrug kan dra vir ander, genesing kan bring vir ander, lewe kan bring waar daar nie meer lewe is nie. En dit is alleenlik wat ons weet, wat die Heilige Gees in ons lewens kom doen. Nou, daar is nog 'n ding. Hierdie is wat ons gelees het in Johannes 7. Nog iets wat gebeur, jy sal sien, daar is 'n foto wat hulle so met vakkels staan. Wat van hulle foto is so net die volgende ene? So hierso is nog 'n foto van, hierso het hulle water gesteek, dan stap hulle al die pad en nou moet ek weet, nee, hierdie is feesviering. Die hele stad bly vol mense. Hier's tente die hele wêreld, en tabernakels die hele wêreld, die hele stad het dit mense, en hulle vier fees van die oggend tot die aand. En dan is daar al die verskillende dinge wat gebeur, en hulle kan nie wag vir die groot dag nie. Want die groot dag is die dag wat hulle nou hierdie fonteine van lewende waters nou gaan oopmaak en gaan ontdek, en dan wag hulle vir hierdie fontein om te vloei. Die ander ding wat gebeur, en dit is wat Jesus van praat in Johannes 8, is, in die ander fotootjie sal jy dit sien. Jy sal sien dat hulle het ook fakkels, soos wat hierdie pelgrims gekom het van reg oor Israel, het hulle gekom met fakkels en vuur. En in hierdie aand sal hulle die hele tempel verlig met fakkels. Oral waar hulle gaan, sal hulle fakkels wees. En dan sal hulle die groot kandelare wat hulle sal verlig. So probeer jy saak maar in hierdie tyd in Jerusalem, in hierdie nag, en die hele tempel word in hierdie tyd verlig. En die hele Jerusalem kyk, en dit moet soos nie hier wees met al die fireworks op dis, want dis net een, dis trompetgeklank, en dan wat hulle doen is, jy kan ek sê gaan lees, is hulle lees, terwyl hulle dit sing hulle Psalm 118. Hulle gaan en sing, hulle loop, sê die Here, bring aan hom al die ere, met harpe en met tamboeryne, loop sy heilige naam, Hosanna in die hoogste. Die wat beteken Hosanna? Hosanna beteken, be saved now. Wees nou gered. Hosanna in die hoogste. Ons redding is hier. Hosanna in die hoogste. Dan sing hulle dit. En hulle glo dat dit is nou dit. Die fonteine gaan nou lewe bring. Redding is vir ons hier. En in Johannes 8, terwyl dit in die aand, toe hierdie tempel verlig, kom Jesus en hy sê vir die volgende: Ek is die lig van die lewe. Hoe amazing is dit? Terwyl hulle die fakkels nou besig met die tempel het, kom Jesus en hy sê vir hulle weer iets, hy sê, ek is nie net fontein van lewende waters nie, maar ek is ook die lig van die lewe. Wie in my glo sal nie in duisternis wandel nie. En daarom is dit so belangrik dat wanneer ons kyk na die Ou Testament en wanneer ons kyk na die feeste en die feesviering en alles wat plaasgevind het in daai tyd, is dit belangrik om te weet dat Jesus het gekom om dit in vervulling te bring. Nou, ons sien dan waar Jesus vir hulle sê, aan die einde van Lukas lees ons daarvan, waar Jesus sê, ek gaan na my Vader, maar dis vir julle voordelig, dat ek na my Vader gaan. Nou as ek 'n disipel was, as ek vir Jesus gesê, nee, ek dink jy is verkeerd. Dis vir my baie lekker om saam met jou te wees, Jesus. Ek het niks anders nou nodig nie, want om saam met Jesus te wandel, wat meer wil ons hê? So sê die Here, wat bedoel jy? Dis meer voordelig dat jy weggaan. Ek verstaan nie hierdie konsep. Om saam met jou te wees, jy het wonderwerke gedoen, jy het dooies opgewek, jy het blindes laat sien, jy het brood vermeerder, jy het op die water geloop. Hoe is aardig dat enigiets anders beter wees as dit? En Jesus sê, dis voordelig. Dis vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie na my Vader gaan nie, want as ek na my Vader gaan sê, sal my Vader vir julle die Heilige Gees stuur, wat die trooster sal wees, wat die regter sal wees, wat die leermeester sal wees, en wat julle sal leer gaan. Julle nie 'n leermeester nodig nie. En toe sê Jesus vir hulle, maar julle kan nou niks doen. Ek gaan na my Vader, maar julle kan niks doen nie, maar gaan wag dan. Gaan wag in Jerusalem, Judea, Samaria en tot die uiteindes van die wêreld. Hierdie opdrag, hierdie missie wat die Here ons gee,
om die as kerk, om my getuies te wees, om die spreekbuis te wees van hierdie goeie nuus. Dis my en jou verantwoordelikheid. Maar die enigste manier wat ons dit kan doen, waar ons sal getuies wees van wat die werk wat ons gedoen het, is as gevolg van die bekragtiging van die Heilige Gees wat in ons en deur ons werk. So Jesus sê vir hulle, dis voordelig wat ek gaan wag. En hier kom die disippels by mekaar, nou is hulle die hoofde. Hulle weet nie waarvoor hulle bid. Hulle weet nie wat moet gebeur. Want die Heilige Gees nog uitgestort en hier sit hulle en die Bybel sê, en hulle het eendragtig, ek wil nie daar ons eie kruisel, eendragtig saam gebid en in smeking by mekaar gekom, aan die afwagting van hierdie gebeurtenis wat nou moet gebeur, by die uitstorting van die Heilige Gees. Maar niemand weet nie. Al wat hulle weet is dat Joel het profeteer daarvan. Hy sê, in die laaste dae sal ek my gees uitstort op alle vlees. En julle jongelinge sal gesigte sien. En julle ouer mense sal drome droom. En ek sal my gees uitstort op alle mense, op julle diensknegte en julle diensmaagde, en hulle sal visioene hê. Op hierdie tyd sal ek begin. En al wat hulle weet is, ja, hulle gees gaan uitgestort is, maar ons weet nie hoe dit is nie. Ons weet nie wat gaan gebeur nie. Hoe weet ons dit het gebeur? Miskien het dit al gebeur en hulle wag en hulle bid en hulle wag en hulle bid. En die Bybel sê, op 'n sekere tyd, ek moet weer lees, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, to the ends of the earth. En ons sien dat die Bybel sê, en die gebou waar hulle is, het geskit. En die Heilige Gees het homself kom verdeel, soos tonge van vuur, en op elke een homself verdeel. En daar was groot blydskap. Nou, jy moet onthou, in hierdie tyd, was dit toe gewees, die Pinksterfees, die fees van die weke. Fees van die weke beteken, dat daar is mense weer eens, die pelgrimstoer, so almal was weer daar gewees. Want in die fees van die weke is die tyd van die Pinkster, dis die 50ste dag na Paasfees, dan is almal weer daar, en almal is weer gereed, vir die Pinksterdag. En hier kom die disippels, en veral Petrus bly hulle, en hy hardloop uit in die stad. En die Bybel sê, en met vrymoedigheid, begin hy te spreek van die goeie nuus. Begin hy die evangelie te verkondig. En dit staan, ons lees daarvan in Handelinge 2 vers 8. Now they were staying in Jerusalem, God-fearing Jews from every nation under heaven. And when they heard this sound, dit is nou Petrus wat uitgaan en hy begin met die mense te praat, maar lees die selfde ding wat gebeur. Is die Bybel sê dat, toe die Heilige Gees uitgestort is, het die disippels en hierdie mense, hierdie 120 wat by mekaar was, begin praat in vreemde tale. Vreemde tale, en hierdie mense het hierdie vreemde tale, hulle hardloop in die stad in, en hulle begin te praat in hierdie verskeidenheid van tale. En hier is wat ons weet, hy sê nou, they heard the sound, and the crowd came together in bewilderment, because each of them, the crowd, heard them speaking in his own language. Nou, dit is baie interessant. Die tale wat hulle gepraat het, wat ons kan sien as tongues, is nie iets wat niemand verstaan het. Daar was Jode gewees wat reg met die wêreld mekaar kom, ja, en die Bybel kan ek van lees, hy sê Mede, Perse en van Mesopotamië, van verskillende nasies. En elke van hierdie nasies het 'n stamtaal, soos wat ons ook maar verskillende tale het. Jy weet, die Duits, en die Afrikaans, en die Germaans, en Engels, en Chinees, wat ek al verskillende tale. En al hierdie Joodse mense van die verskillende nasies oor die wêreld het in daai tyd in Jerusalem met mekaar gekom. En hulle hoor hoe mense praat van die grootheid en die heerlikheid van God, nie net in goedes wat hulle nie verstaan en in woorde wat hulle nie verstaan nie, maar sê, hoe is dit moontlik dat ek hierdie mense hoor van die goedheid van God praat in my eie taal, my stamtaal. Dis wat ek ook hier daar beteken, in their own language. How is it that each of us hear them in our own native language? Then how is it that we hear each of them in our own dialect, which we were born in? Dis wat die Amplified sê. Nou, om dit te verstaan, wat daar gebeur het, is, moet ek jou terugvat na Genesis toe. In die tyd van Babylon. Waar kom stamtale vandaan? Waar kom ons native languages vandaan?
tale en verskillende tale daar sê in die Genesis wil dit reg gaan lees met jy kan opsoek. Daar was 'n tyd in die hele wêreld al die mense, al die nasies een taal praat. En almal het verstaan en daar was een taal in die nasie. En hulle het bymekaar gekom en hulle het gesê kom ons bou vir ons 'n toring wat op in die hemel gaan strek. En die dieselfde woord is lest we be scattered amongst the earth. So hulle wil 'n bouprojek hê, hulle wil iets bou wat hulle sal bymekaar bring. Hulle sê kom ons bou vir ons 'n tempel. Kom ons bou vir ons hierdie toring van Babel. Sodat ons nie versprei sal wees nie, maar dat hierdie ding, hierdie stad, hierdie toring, hierdie ding ons bymekaar sal hou. En die Bybel sê en God kyk na die werke van die mens en hy sê nou dat die mens een is en een taal het, sê God, is daar niks vir hulle onmoontlik. Jy sien, die krag van die mens, wanneer die mens een is geweldig. Waarom? Want jy sien, ons is gemaak in die beeld en die gelykenis van God. We were created to His image. En as mense begin saamwerk, as mense begin saam droom, as mense begin saam dink, sê God, niks sal vir julle onmoontlik wees. Maar God het gekyk en gesien dat die intensies van hulle hart was boos. Dit was nie om God te verheerlik nie. Dit was boos geweest en hulle is besig om hierdie tempel te bou nou, of hierdie toring te bou. Nou eintlik die direkte vertaling is nie hulle het nie toring gebou nie. Hulle was besig om 'n afgod te bou. Hulle was besig om 'n afgod te bou waarvan hy sê waarvan die hoof daarvan, die kop daarvan tot in die hemel sal strek, sodat ons onsself kan vergelyk met wie God is. So die mense homself verhef. En God kyk en hy sien die intensies van die mens. En die Bybel sê en hy verwar hulle taal. Dis waar die babbel vandaan kom. As jy babbel, as jy praat, maar ek verstaan nie, dat jy sien die toring van babbel. En hier is hulle besig met die intensies, maar niemand kan met mekaar praat, niemand kan mekaar verstaan. En as gevolg van taal, as gevolg van 'n verwarring van tale in Babel, word die wêreld en die mensdom versprei. They are scattered. En die groepies het bymekaar kom wat mekaar kon verstaan het met dieselfde taal. So ons sien nie so dat met toring van Babel en Genesis self sien ons hoe God gekom het en hy die mense eintlik versprei oor die wêreld. Hy het hulle eintlik verwar en dat hulle reg oor die wêreld gegaan het. Nou dis in daai taal wat hulle ontvang het daar wat dan hulle native language, hulle stamtaal sal wees en hulle reg oor die wêreld versprei. Maar hier kom ons lees in Handelinge en soos wat God die mense versprei het, soos wat daar 'n verwarring was, 'n Babelse verwarring was. Kom God en hy stort sy Heilige Gees uit en wat gebeur? Hier begin mense in ander tale praat in die oorspronklike stamtaal wat hulle van daai tyd af gehad het en sê maar hoe is dit nou moontlik dat ons die wondere van God kan hoor in ons eie stamtaal? En eintlik wat ons sien, wat God besig is om te doen, is net soos wat hy die mense versprei oor die wêreld. Kom God en hy is besig om die mense weer te enig. Hy is besig om sy kerk te vestig. En die Bybel sê en daardie dag was daar 3000 mense wat op bekering gekom het. En hulle het dragtig bymekaar gekom by die breking van die brood en onder die leer van die apostels. En God het daagliks verder, soos wat God die wêreld versprei het as gevolg van verwarring van tale, kom God en hy gee 'n taal. Die betekenis van hierdie taal wat God vir ons gegee het, was die betekenis dat God is besig weer om sy mense wat versprei is reg oor die wêreld weer byeen te bring. As sy kerk, as sy bruid. Met die doel en met die droom om sy koninkryk hier op aarde te vestig. Of this not Genesis 12. And that is why it's called Babel, because there the Lord confused the language of the whole world. From there the Lord scattered them over the face of the whole earth. Maar kyk wat profeteer Jesaja. He will raise a banner from the nations and gather the exiles of Israel, and he will assemble the scattered people of Judah from the four quarters of the earth.
Jesaja profeteer en hy sê net so wat die mense in die wêreld versprei is, soos al God weer die mense van mekaar bring. Dit is wat die kerk van Jesus Christus is, om die nasies, om die mense weer te bring, sodat God hulle kan verkragtig, want God het self gesê, nou dat hulle een is daar niks op te wonder. Besef jy die krag van eenheid? Besef jy die krag van net van ons groepie mense wat hier is, wanneer ons eendragtig die Here vertrou, wanneer ons een doel het, een missie het, en ons begin saam die Here vertrou, dat dit wat hy sy gees nou vir ons is, wat in ons werk het, in die ons. So ons sien nie so dat die uitstorting van die Heilige Gees in die Handelinge draad, die doel daarvan was primêr om die volke en die wat verder weer naby te kom. Nou ek wil op die volgende tyd van ons 'n bietjie praat oor die werking van die Heilige Gees. Hoe verstaan ons die werking van die Heilige Gees? Wat is die doel van die Heilige Gees aan jou? Want jy moet verstaan, die Heilige Gees is nie net daarso om jou te troos en jou te leer, maar die Heilige Gees sal jou bekragtig as gevolg van hierdie taak, as gevolg van hierdie opdrag wat die Here ons gegee het om hierdie kerk en om sy wil en sy koninkryk uit te bring. Amen. So ons gaan voor al die kinders al die cupcakes agter opeet. Nee, dis nog nie so. Ek sien kan ek kom. Gaan ek hier afsluit en ons gaan saam bid. Dan gaan ons heerlik kuier saam met Paul en saam met Louise. Saam met ons bring my koffie saam en dan lekker snacks voorberei. So ons sit so en bid saam. Ja, Vader, ons sê vir dankie vir die nuwe dag wat U ons gegee het. Dankie Here dat ons kan besef dat sonder die Heilige Gees wat in ons werk en lewe van Here ons eintlik maar niks kan doen. Here, U self as die Seun van God homself aan ons kom kyk maak was so afhanklik van die leiding van die Heilige Gees. Die Apostels in die vroeë kerk, Here, sê ons kan niks doen as ons nie krag ontvang om te doen waarvoor ons geroep is om te doen. En Here, ook in ons eie lewens, Here, besef ons dat en probeer ons eie menslike energie, ons eie krag, probeer ons Here dinge te doen, maar Here, die Bybel sê vir ons dat die mens werk maar God beskik. En dit wat ons in 'n lewe kan vermaak, kan U binne 'n oomblik kan doen. Ek bid Here dat in hierdie tyd wat ons praat oor die leiding van die Heilige Gees, die krag van die Heilige Gees, die gawes van die Heilige Gees, die werk van die Heilige Gees. En wat dit beteken om dan werklik te wandel in die Heilige Gees, Here. Ek bid dat U ons harte en ons lewens sal oopmaak, Here, dat ons werklik sal verstaan, Here. Dat ons roeping en ons doel in die wêreld word 100% opgesluit in die gehoorsaamheid om die stem te hoor van die Heilige Gees wat in die lewe ons lewens is. En ons dan te bekragtig om te doen waarvoor ons geroep is. Dankie Here vir hierdie baie spesiale dag. Ek bid dat die voorreg om met mekaar te kan wees en saam te kan en U naam kan grootmaak. Ek bid Here dat U deur die woord en deur die Gees, Here, met elkeen van ons sal praat, Here. En dat hierdie saad wat ons ontvang, Here, van U woord, Here, dat dit sal groei en dat dit sal ontdien en dat dit sal vrug dra, Here. 30voudig, 60voudig, 100voudig, Here. En die vrug wat ons dra, Here, dat dit sal wees soos die bome wat groei langs die fontein van lewende waters, Here, dat die vrug daarvan sal wees by die voeding van nasies en die genesing van mense. Dankie, Here, dat U sê dat hy wat aan my in hom sal daar wees fonteine van lewende waters. Soos die Samaritaanse vrou, Here, dag na dag aan water skep het, Here, omdat sy water nodig. Soos wat sy dag na dag die routine gegaan het om water te gaan skep vir haar huishouding. Kom die Here en U sê, hy wat in my glo, sal nie nodig hê om te kom water skep wat tydelik is en wat môre weer te kort sal wees. Want Here het gesê vir die Samaritaanse vrou, as jy van hierdie water sal drink, sal jy weer dors hê. Jy sal môre weer kom om te kom water skep. Maar hy wat in my in hom, in haar, sal ek gee fonteine van lewende water. Hierdie water, hierdie fontein vloei uit die troonkamer van God. Dit is 'n bron wat nie ophou nie. Dit is 'n fontein wat nie kan leegloop
Dis 'n fontein van water wat lewe sal gee. En ek bid Here vanoggend dat, soos wat U gesê het, ek is die fontein van lewende waters wat sal lewe gee aan hierdie Kidron Vallei, aan die dooie see sal ek lewe bring. Aan hierdie area, aan hierdie woestyn, hierdie Sen-woestyn waar daar niks wil groei nie, sal ek vrugtebome en wingerde en vye en olywe weer laat groei. En Here, miskien is dit 'n prentjie van hoe ons lewens soms lyk, as U nie in ons lewens betrokke is. As U nie in ons lewens die fontein van water is. En ek bid Here dat, as daar van ons vanoggend hier is, wat sê, Here, word die fontein van lewende waters in my. Here, mag U waters kom vloei oor die droë areas van my lewe. Mag U waters, Here, weer nuwe lewe bring, nuwe vrugtebome, nuwe boorde, Here, wat groei. Bid ek dat, Here, dat U Heilige Gees sal kom, Here, en sal fonteine van water sal word. Dat daardie fonteine sal opborrel en begin vloei, Here, uit ons lewens uit ons binneste. En Here, dat ons besef ons is so moeg om te kom skep van die water van hierdie wêreld. Die water, die put van hierdie wêreld wat ons net elke dag, Here, wat net altyd te tekort is en wat ons altyd nog steeds net dors sal los. Dit sal ons net frustreerd hou. Maar Here, dat U die fontein sal word van lewe in ons. Die fontein van water wat sal vloei deur ons. En terwyl ons sit, ek wil net hier net besluit. Terwyl ons so sien ek hoe hierdie fonteine van waters net in mense se harte net begin oopmaak. En ek kan sien hoe hierdie fontein van lewende waters net begin vloei en al hierdie in hierdie vallei wat so droog is en op 'n tyd het daar water gevloei in hierdie fontein. Op 'n tyd was daar water in hierdie vallei gewees, maar dit het opgedroog. En daar waar ons op 'n tyd water gevloei het, sê die Here, sal ek nuwe waters weer laat vloei. As jy my vertrou, as jy jou lewe oorgee, sal ek fonteine van die waters deur jou lewe weer laat vloei. Dat lewe sal word. Ek wil vir jou vra en ek wil bid dat die Heilige Gees van die Here jou sal bring op 'n plek waar jy sal toelaat. Daardie water sal vloei. Daardie water sal oopmaak en sal in die Esegiel ook profeteer het van die waters wat in die vallei sal vloei. Hy sê nie die waters het gevloei en hy het gaan weet, dit was enkel diepte gewees. En die Here sê, gaan weer en gaan weet weer, en toe hy weer in die water stap, kom dit tot by sy knieë op in die water gevloei, en hy kon staande bly. En hy het weer gegaan en hy het water gemeet, en dit was water tot op sy heupe gewees. En hy begin voel dat hierdie water daar al sterker. En hy sê in die laaste keer toe hy gaan, toe kon hy nie meer staan nie, en hy was meer gespeer met die water wat hom gevat het. En dis hoe die Heilige Gees in ons lewens wil werk. Jy is baie keer bewus van die Heilige Gees in jou lewe, maar die Here sê, gee oor. Gee oor dat my lewende waters jou lewe kan rig en my waters jou lewe in 'n rigting gaan. Maak net jou lewe. Vertrou die Here in 100%. En sien wat God vir jou insluit. Vertrou die Here in alles. En sien die amazing wat God vir jou lewe in gedagte het. Die drome wat die Here vir jou het. Laat hom toe om 'n fontein van lewe in jou lewe te hê. Amen. In the process